Hallo boere, welkom hier op ons stalletjie, Bestbier Bute, Diamond Arrow. Dit is 'n implement wat ons na so 3 jaar die skottels invoer van Bute Discs in Australië. En ons bou die raam so 'n soort van onder hulle plan in samenwerking met hulle hier so in Bloemfontein. Ons is baie trots, ons stel 2 baie mooie masjiene hier op Nampo uit. Ek gaan vir julle 'n paar verskillende sterkpunte van ons implement uitwys. En dan dan kyk ons hoe hierdie implemente bate vir jou boerdery kan wees. Ons gaan so voorer begin, dan stap ons om die masjien. Die eerste ding is ons is 'n nat jaar, daar's geen twyfel daaroor nie. Jy gaan vassit, dis net 'n kwessie van tyd. Ons het meer wiele in hierdie masjien, ons gaan nou daarby kom. Maar wat ons gesien het, die swakpunt op hierdie implemente is as jy hom nou met 'n trekker of 2 of 3 trek, dan breek hy af hier op hierdie silinder wat hom al die kragte hardloop hier deur hierdie punt wat opgelig is. So ons het hierdie pen, lekker dik, fris. En as hierdie silinder al die pad uitgestoot het, dan lyn hierdie gat hierso op met daai bus. En dan steek jy hom deur. Nou haal ons die krag van die silinder af. Kan nou met so 'n bietjie meer vrymoedigheid trek. En nou gaan nie noodwendig iets breekie. Ek weet tog, jy het al met my eie oë gesien hoe swem die ding onder die modder. So ons weet dit lê voor. Ons hoop volgende jaar gaan ook 'n nat jaar wees dat ons 'n lekker oes kan afhaal. Ons stap so 'n bietjie om die masjien. Ons noem hom 'n Bestbier Bute. Hy word vervaardig deur Bestbier in Bloemfontein. Ons maatskappy is al so 18 jaar oud. Die Bute skottels is nou daai patent waarvan ek gepraat het wat ons invoer uit Australië uit. Ken Patterson, hy is hier op die stalletjie hier by Nampo. Hy gesels ook 'n bietjie met die boere en leer 'n bietjie Suid-Afrika ken. Daar's 'n klomp kombinasies op die skottels. Ek dink ons sal bietjie later iets sê oor die skottel opsies. Maar wat ek wil sê is ons noem hom 'n BB 11000. Dis 'n 12 meter masjien hierdie. BB, Bestbier Bute. Die 11000 hierdie is 11 meter effektiewe werkswyte. Die ouens met die RTK en so wat se GPS'e baie akkuraat loop, hulle kry hom tot so by 11.6 gevat, dan overlap hulle met 200 mm op elke kant. Ons het aanvanklik gesien dat half die algemene norm in die mark is, die ouens overlap maar so 500. So dit die doel met hierdie 11000 is eintlik maar dis wat jy op jou GPS intik. 11 meter effektiewe werkswyte. Hierdie implement het 'n sequence valve op, daai groot rooi blok daarso. So as jy nou uit 'n praktiese oogpunt in die trekker werk, een hidroliese funksie is die draaibaar voor. As jy omdraai op die kop van die land, dan tel jy die implement se op die punt van die land. As jy hom opvou, word hy net 2 pype, plak net in op 1 lever. As jy hom druk, dan vou eers die stert, dan die 2 kant vlerke en dan berre hy so. So met ander woorde, as al 2 kant vlerke opgevou is, is nou baie belangrik dat die vlerk wat moet onder berre eers vou en dan die volgende vlerk. Dit word alles deur druk gereguleer wat 'n ou dan nou stel daarso met 'n ellinkie en 'n spannerkie om hom te lok en ons stel hom met die hart van die saak reg. Maar dan druk jy net 1 lever, dan vou hierdie ding in sequence op en dan is ou reg om te trek. Ons het ook 8 wiele. Dis baie en veral in verhouding tot ander fabrikate wat dieselfde tipe implemente bou. Ons weet dis nat jare. Ons ken Suid-Afrikaanse toestande. Ons glo ons bou 'n masjien wat reg is vir die Suid-Afrikaanse toestande en ons het laas jaar 7 van die masjiene afgelaai. Baie goeie ervaring opgebou met daai 7 masjiene. Ons is baie dankbaar daarvoor en baie dankie vir die boere wat in samewerking is met ons met dit. Ons baie trots om te sê dat hier op Nampo ons ook nou al 'n klompie masjiene verkoop. Ons laai net volgende week 3 masjiene af. So dit is nogals iets om oor opgewonde te wees vir ons. Tensioning. So die ketting moet uit die aard van die saak styf wees om te werk. Ons wil nie hê hierdie ketting moet meer as 'n skottelwydte flex nie. So as jy 'n lyn hier afspan saam af met die skottels, moet hy nie meer as 'n skottelwydte deviate van die lyn af nie. Nou ons tension hom hidrolies. So as hierdie bearing nou byvoorbeeld die moeg raak, hierdie bearing hierso, dan haal jy nie die druk van die silinder af. Jy haal ook die druk van die silinder af as die masjien staan of voordat jy hom opvou. En dan kan jy nou hierdie tension stel.
Hierdie ketting moet omtrent 330 mm lang wees, gekompres wees wanneer hy in werkende posisie is. Een ding wat ons ook geleer het is dat ons aan die agterkant moet ketting. So daar is 'n les wat ons geleer het uit hierdie storie uit ons het die gewoonlik die agterste kettings voor getension. Dit is maar uit ervaring en saamwerk met boere leer hy hierdie klas van goed. So dan wat gebeur is dan is die ketting tension hy bottom hy al amper uit net van gewone werking van die weerstand wat hy kry. So om die ketting toe nou na agter toe geskuif het gemaak dat die ketting minder pap loop en dat 'n ouwe ketting het wat baie beter werk. As jy die hoogte hier moet stel, dan vat jy die landing leg wat ons al voor het, wat 'n additionele extra landing leg is net vir die stel van die. Dan maak jy jou boute los, druk die landing leg hierso in, draai hom op, stel hom tot op die hoogte wat jy moet hê. Sit die boute in. So iemand hoef nie te sukkel of vasthou of so nie. Een man kan dit op sy eie doen. En dit is net om die hoogte van hierdie bering hierso te bepaal. Dit is belangrik dat hierdie laaste 2 of 3 skottels so 'n bietjie op en uit die grond uit werk. Hierdie laaste skottel moet so net raak aan die grond. Dit is wat ons gepraat het van 'n effektiewe wyte wat 'n ou verloor. Want anders het jy nou 'n lyn hier in die land. Ons wil nie 'n klomp lyne in die land hê nie. Ons wil graag 'n gelyke afwerking hê met hierdie masjien. Hulle is baie sterk gebou hier. Hierdie rame vat nog ons baie flex wat dis nie soos 'n gewone implement wat elke tand op 'n spesifieke plek van die balk drukking gee en die span is eweredig oor 'n implement nie. Verskillende grondtoestande, grondwalle, kontour hier of daar, dan hierdie implement moet redelik sterk wees hier en ons het hom al so 'n bietjie sterker gemaak. Ons het 'n les of twee geleer.